Goeiemôre, baie welkom by vanoggend se erediens. Vandag se sinodale deurkollekte is vir arbeidsbediening. Indien u 'n bydrae wil maak, kan u dit by die deure ingee of per EFT of SnapScan oorbetaal. Merk asseblief u bydrae arbeidsbediening. Vanmiddag om 5:00 is dit Grief Share by die kerk. Môre middag om 5:00 oefen die koor en nuwe lede word ook aangemoedig om te kom aansluit. Woensdag 10:00 is dit voorbidding by die kerk en 5:30 is dit Leef Logos onder leiding van Dominee François en die Bybelboek Markus word nog steeds behandel. Vanaf 1 tot 31 Mei vier ons Dankbaarheidsmaand. Dankbaarheidsmaand neem die plek in van ons maand van tiendes. Gedurende hierdie maand wil ons vra dat u dankbaarheid op verskeie maniere sal betoon. Ons vra dat u vir die Here sal dankie sê deur gebed en dat dit sal oorgaan in aksie. Indien u so voel, kan u u dankbaarheid ook finansiëel wys deur 'n geldjie in die koeverte te plaas. Koeverte sal deur wijksleiers afgegee word en sal ook by die kerkkantoor en kerk beskikbaar wees. Om so u dankbaarheid te wys, maak dit vir ons moontlik om God se goeie nuus verder met ander te deel. Wat 'n voorreg is dit nie om op hierdie manier ons dankbaarheid te betoon en om so God se verskil te wees nie. Met die senior bediening se Slangrivier Warm Winter projek wil hulle graag verskil maak in een van die gebiede wat ekonomies die swaarste kry in ons streek. Hulle wil graag wolmissies en serpe aan die kinders van Slangrivier voorsien om hulle te help om die komende winter te trotseer. U kan betrokke raak deur missies en serpe te brei of te hekel of wol te skenk of indien u nie kan brei nie om kontant te skenk sodat wol aangekoop kan word vir hierdie projek. Enige kleur is welkom, maar indien u dit koningsblou kan doen, sal dit wonderlik wees, aangesien die fokus op bykans 600 skoolgaande kinders tot by graad 9 is en dit dan ook kan help dat hulle dit kan skool toe te aantrek as deel van hulle skooluniform. Hulle wil graag die eerste week van Junie hierdie serpe en missies gaan afgee en daarom vra ons dat u, indien u dit voor daai tyd net vir ons hier by die kerkkantoor kan kom afgee. Vir meer besonderhede kan u gerus vir Dominee François Taljaard of vir Dominee Maurits Heineman skakel. Ons het die lidmaatskapsertifikaat ontvang van Marlene Steenkamp van Kerkstraat 39. Sy het oorgekom vanaf Helderberg gemeente. Baie welkom hier by ons, Marlene. Lekker goeie nuus. Ons gaan weer koffie by die Kruis Koffiewinkel hou op Vrydag 30 Mei vanaf 9:00 die oggend. Die gasvryheidsbediening beplan ook om die oggend lekker curry en rys te verkoop om die winter te verwelkom. Moenie hierdie geleentheid misloop nie.